Almal welkom by nog 'n wiskunde met Maggie video. As hierdie video julle help, asseblief share met julle vriende en like en subscribe. Dit sal my regtig help om nog meer subscribers te kry. En as dit iets klein wat julle kan doen om my kanaal te help, sal ek dit verskriklik baie waardeer. Ek wil op die oomblik my kanaal probeer groei na 500 subscribers. So as julle my kan help om dit te doen, sal ek verskriklik baie bly wees. Maar kom ons kom terug naar die video toe, so wat jylle hiervoor is vandag is om te leer hoe om heel getalle te vermenigvuldig, so kom ons gaan doen dit. Die eerste ding, jylle moet weet wat heel getalle is, as jylle een langer en meer gedetailleerde video wil hee, oor getalle stelsels en heel getalle sal ek een video hier iewers link, maar net om baie vinnig daardeur te gaan, een heel getal is een getal wat positief is, 0 is en dit kan negatief wees, dit is nie breken nie, dit is nie decimale getalle nie, dit is erg net 1, 2, 3, 4, 5 al die pad tot by positieve infinitief, 0 en negatieve 1, negatieve 2, negatieve 3, negatieve 4, negatieve 5 al die pad tot by negatieve infinitief. Dan het jy hierdie symbool, dat ons baie keer gebruik om heel getalle uit te beeld, so hierdie goed bedoel, eindelijk maar net erg diezelfde ding. Nou verder voort ons aangaan met hierdie video, moet jy verkieslik weet hoe om heel getalle by mekaar op te tel en af te trek en jylle kan die eerste, tweede en derde video van hierdie reeks kyk om dit te sien en ek sal het ook iewers te link miskien in description of die comments of a card of iets. So kom ons gaan kyk na die reels vir vermenigvuldiging. So as jy 'n negatiewe getal met 'n negatiewe getal vermenigvuldig, kry 'n positiewe getal, so dis negatief vermenigvuldig met negatief geef jy positief. As jy positief met 'n positief vermenigvuldig is dit soos wat jy al gewoonlik gedoen het, jy kry net 'n positiewe getal. As jy negatief met 'n positief vermenigvuldig, kry jy 'n negatiewe getal. En as jy positief weer met 'n negatief vermenigvuldig, kry jy negatief. So hierdie twee is min of meer dieselfde, dit is net dat die orde partykeer kan verskil. Iets anders wat jylle moet weet, is dat vermenigvuldiging kommutatief is. So dit bedoel, as ek sê negatieve 5 vermenigvuldig met 10, of ek sê 10 vermenigvuldig met negatieve 5, is dit precies diezelfde ding. Dit is of ek diezelfde goed probeer vermenigvuldig. Hierdie moet verkieslik in hakie wees, omdat het na die vermenigvuldiging teken is, maar hierdie twee antwoorde gaan diezelfde wees. As jylle my nie glo nie, gaan sit dit op 'n selfrekenaar eers sien. Die ander ding wat jy moet ken is BODMAS. So, baie van jou vraag gaan eventueel moeiliker raak en jy gaan met goed begin bytel en hakkies en dan vermenigvuldig of eers vermenigvuldig en dan sta hakkies en dit gaan complicated word. Eerste ding wat jy moet doen is jou hakkies, dan doen jy van, dan is het deel, dan is het maal, dan is het optel en heel laatste doen jy aftrek. Kijk, so dit is net die volgorde van bewerking, die is eintlik wat die is. En dan moet jy net weet, as ons praat oor die produk, is dit dieselfde as vermenigvuldiging. Produk is net die aksie waar jy vermenigvuldig. So as ek sê, ek soek die produk van 3 en 5, bedoel dat ek wil hê jy met 3 vermenigvuldig met 5. Ok, so kom ons in 'n paar voorbeelde. Van nummer 1a sê ek bereken die volgende, en hier sit ek 'n negatieve 12, vermenigvuldig met 4. So, die eerste ding wat ek gaan doen, ek gaan die teken vir nou net ignoreer, en onthou, as ek iets sonder 'n teken sit, bedoel dit is positief. So, gewoonlik sal jy net na die getalle gekyk het, so jy sal gesê 12 vermenigvuldig met 4 is 48. Nou kyk ons na die tekens. So, ons kyk na negatieve getal, vermenigvuldig met 'n positiewe getal. Ek het vir julle hierbo gesê, as ek vat negatief vermenigvuldig met positief, kry ek 'n negatiewe antwoord. So dit bedoel, ek gaan hierso 'n negatief sit. Ok. So daar is van die reëls wat ek nou net verduidelik het. So dalk vat 'n stukkie papier en skryf hierdie reëls net neer en hou het langs jou as hierdie somme doen. Nou het ek 'n negatiewe 4 vermenigvuldig met 'n negatiewe 5. So weer eens, ek kyk net na die getalle. 4 vermenigvuldig met 5 gee vir my 20. En hierdie negatief vermenigvuldig met 'n negatief gaan vir my 'n positief gee. Dis die reëls. So daar is jou finale antwoord daar. Nou het ek C en dit is 10 vermenigvuldig met 'n negatiewe 6. Onthou, daar is 'n positief hierso. Nou gaan ek weer na die getalle kyk. So dit is 10 en 'n 6, so dit word 60. Nou kyk ek na die teken, dis 'n positief vermenigvuldig met 'n negatief, en dit gee vir my 'n negatief. Ok, so dis wat daai vandaan kom. En nou gaan ons
bietjie moeiliker goed begin doen. So hierso is waar die volgorde van jou bewerking inkom. So ek het vir jou gesê dit is jou hakkies. Dan is het van, deel, maal, of vermenigvuldig, tel op, en dan aftrek. Okay, dus jou volgorde van bewerking. So hierso het ek een hakkie, hierso het ek vermenigvuldiging, hier het ek vermenigvuldiging, en hier is my optel. Die reel is dat jy gewoonlik eers vermenigvuldig, so dit bedoel, ek gaan hierdie in 'n groot hakkie sit, en hierdie in 'n groot hakkie, en dan gaan ek jou laaste optel, want dit is deel van die laaste stappe van my volgorde van bewerking. So, negatieve 10 vermenigvuldig met 50, geef my 500. En hier is een klein positief hiervoor, en negatief maal een positief, geef my een negatief, so die is negatieve 500. Dan hou ek my plus hier so, en 10 maal 30 is 300. So, want dan het jy is gelijk aan teken, en hierdie is dan gelijk aan negatieve 200. Ek gaan nou nie deur die stappe vir optel van heel getalle gaan nie, so daar moet jy die ander video kyk. Kom ons doen E, dis die selfde idee, maar hierso het ek klaar vir jou hakkies gegee. So, ons moet eers die hakkies doen, dis deel van die volgorde van bewerking, so dis 10 vermenigvuldig met hierdie, 50 plus een negatieve 20. Hierdie 2 is langs mekaar, so die word een negatief, so die is 50 minus 20. Nou gaan ek my hakkie doen, so die word 10 vermenigvuldig met 30, so die is hierdie, dis wat die vandaan kom, en 10 vermenigvuldig met 30 geef my 300. En dis my finale antwoord. Nou so ons by die laaste 2 moeilike enes. Hier sal ons weer hakkies, so ons moet eerst die hakkies doen, en ons moet eindelijk eerst hierdie deel doen, want dit is hakkies binnen hakkies, so is bykie van een inception, maar dit is nou maar wat het is. So hier is een negatieve 7, ek skryf het net so oor, vermenigvuldig skryf ek so oor, ek hou my negatieve 4, so nou gaan ek eerst hierdie 2 probeer uitsorteer, een negatief vermenigvuldig met een negatief, of langs mekaar, negatieve 4 minus een negatieve 10, geef my een positieve 10, so daai word die. So nou kan ek die hakkie rarig vereenvoudig, so die word negatieve 7 vermenigvuldig met 6. Ok, en onthou hierdie is 'n positieve 6, so dit is hierdie hakkie wat ek nou hier uitgewerk het. En nou, as ek hierdie vermenigvuldig, kyk ek eers na die getalle, so dit is 7 vermenigvuldig met 6, geef my 42. En dan kyk ek na die tekens, so hier is 'n positief, hier is 'n negatief, positief, en negatief as hulle vermenigvuldig, geef vir my een negatief. Ok, en daai is my antwoord. Nou is ons by die heel laaste een. Hy lyk baie die mekaar, bedreig nie, stres nie. Ons gaan eers die hakkies doen, die antwoorde vir elke liewe hakkie kry, en dan gaan ons net optel en aftrek soos gewoonlik. Hierso moet julle net besef, is daar een vermenigvuldig teken. Ok, hierso ook, en hierso ook, daar is een malteken. Ok, so nou gaan ons hierdie doen, so ek skryf die negatieve 50 net so oor, dan gaan ek die hakkie doen. 20 minus 25 geef my een negatieve 5. Skryf my plus in, so ek kyk eindelijk nou net na term 1, term 2, term 3. Alles tussenin skryf ek net so oor. Ok, dan is dit 30 vermenigvuldig met wat? Negatieve 10 plus 7, dit geef my negatieve 3. Nou teken ek daai oor, daai negatieve teken. En dan is dit 20 vermenigvuldig met negatieve 16 plus 12 en dit geef my negatieve 4. So hierdie is hierdie, hierdie is daai, en hierdie is hierdie. Ok, nou het ek vir jou gesê, hier is een vermenigvuldig, hierdie hakkie is eintlik asof jy die vermenigvuldig. So jy kan die doen, en dan kan jy hierdie als in een hakkie sit soos die. Want jy doen eerste vermenigvuldig voordat jy aftrek en optel. So dis die reel, so dis ek hierdie hakkies nou soos die gaan skryf het. Ok, so nou gaan ek vermenigvuldig. So ek kyk eerst na my getalle. So hier sit ek 50 en 'n 5, so 50 maal 5 geef vir my 250.
En as ek sê negatief vermenigvuldig met 'n negatief, kry ek 'n positief. So negatief vermenigvuldig met 'n negatief gee my 'n positief. Nou gaan ek weer hierdie plus net oorskryf soos dit is, so dit word net plus. Nou gaan ek die ander hakie doen. So dis positiewe 30 vermenigvuldig met 'n negatiewe 3. So as ek net na die getalle kyk, is dit 30 vermenigvuldig met 3, dit gee vir my 90. En dan is dit 'n negatief vermenigvuldig met 'n positief, so dit gee vir my 'n negatief. OK, dan skryf ek weer hierdie negatief net oor, daai minus. Nou doen ek weer die hakkie. So dit is 20 vermenigvuldig met negatiewe 4 en is eintlik 'n positiewe 20. So dit is 20 vermenigvuldig met 4 wat vir my 80 gee en 'n positief wat vermenigvuldig met 'n negatief en dit gee ook vir my 'n negatief. So as dit jou sal help, kan jy hierdie in hakkies hou, want daar's nou hierdie tekens voor dit en jy moet dit met hierdie negatief laat werk. So nou gaan ons net na die tekens kyk. So dis positiewe 250, dit bly soos dit, so dis plus 250. Nou is daar 'n positief en 'n minus wat met mekaar werk, so dit word 'n negatief 90. En dan is hier weer negatief vermenigvuldig met 'n negatiewe getal en daai word 'n positief, so dan word dit plus 80. En dis hierdie. OK, as jy nou 'n ander kleur wil hê daar, dalk kan jy hierdie pers maak en dan is daai pers. OK. Nou kan jy hierdie net soos 'n gewone som doen. So dis 250 minus 90 plus 80. So 250 minus 90 gaan vir my 160 gee, dan plus 80 geef my 240. En dis my finale antwoord. As jy met iets gesukkel het, asseblief laat my in die comments weet en ek sal so gou as moontlik die comments probeer beantwoord. Maar andersins hoop ek julle het 'n lekker dag en asseblief onthou om hierdie te like as hierdie vir julle gehelp het. Baie dankie en lekker dag verder.